Goeie mense, my naam is Matthew, wat ek hoor in Matthias Jordaan. En ek is nou van Suid-Afrika af, gebore tot ek nou 14 is, soos wat ek nou is. En ek bly nou in Amerika. Woo! En van Suid-Afrika. So ja. Ek lyk soos die ou van 3 Days Grace. Ek weet nie of julle boere om hulle ken nie, soos ek. Ek is maar 'n boer, wat ek al. En ja, hier is my liedjie. Van Suid-Afrika, wat my laat onthou. En hy is in Afrikaans. Yeah! Okay, hier gaan ek.